Ons het die afgelope tyd gepraat oor die vrug van die gees en laas week het ons gekyk hoe belangrik Jesus het ag dat elkeen van ons wat kinders van God is, die vrug moet dra in ons lewens. Nou vandag gaan ons actually begin om te kyk wat is die vrug van die gees en ons gaan vir 'n rukkie stil staan by elkeen om te sien wat dit is en hoe dit van toepassing is in ons lewens. Maar so kom ons lees dan hierdie teksvers wat die tema teksvers regtig die reeks nou so ver was en dit is Galasiërs 5 vers 22 en 23. Maar die vrug wat die gees voortbring is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie 'n wet nie. So vandag gaan ons kyk na liefde. En daar's 'n rede hoekom liefde eerste is, hoekom hy dit eerste noem as die vrug. Want jy sien alles wat daarna volg is opgevat in liefde. Sonder liefde kan die ander vrugte nie opruit nie. Sonder liefde kan dit nie voortbring nie. En daarom moet ons weet dat liefde die een vrug is wat die hele ander pakkie saamhou. En dit moet ons strewe wees om werklik waar liefde in ons lewens te laat voortbring. Maar hierdie liefde is nie 'n natuurlike liefde nie. Hierdie liefde kom van God af. Want dit is wie hy is. Dit is die kern van wie God is. Dit is dit wat in ons lewens sigbaar moet wees en waarna ons moet hinke. Want jy sien, die mense liefde is feilbaar. Want dit kom uit die mens uit. Want as ons dink aan menslike liefde, kos menslike liefde 'n prys. Want sodra 'n mens lief het vanuit jou eie kragte, uit jou eie vermoë uit, soek jy resultate, soek jy uitkomste, soek jy 'n prys wat betaal moet word en so voort. So kan ons aangaan. Dis iets wat nie hou nie. Dis iets wat gemeet word. Dis iets wat gekoop moet word. So daardie liefde kan nie stand hou wanneer dit kom by God se saak en sy koninkrykie, want dit is iets wat tydelik is, dis iets wat voort word, as dit nou in so terme gesê kan word. En daarom moet ons gedurig deur God se liefde soek in ons lewens. Want God se liefde is ewigdurend. Hoor wat sê die Bybel in Psalm 136 vers 26. Loof die God van die hemel, aan sy liefde is geen einde nie. Ons liefde kom tot 'n einde. Ons liefde word gemeet. Ons liefde moet gekoop word, maar God se liefde is ewigdurend. Sy liefde is daar geen einde aan nie. Want hy is liefde. Hy as mens, as wese, as God is liefde. En daarom alles wat hy doen is vanuit liefde uit. So wanneer ons na ons kyk, is dit vanuit liefde uit. Maar beteken dit dat hy sy oë wegdraai of sy oë toehou vir dit wat kwaad is, dit wat sondig is? Nee. Inteendeel, want omdat hy liefde is, sien hy hierdie goed raak, maar hy beoordeel dit vanuit liefde uit. En nie die beoordeling het veroorsaak dat hy sy seun gestuur het om vir ons te sterf uit liefde uit sodat ons gered kan word juis oor ons sonde. En daarom wanneer God na ons kyk vanuit liefde uit, want liefde bring ook oordeel. Omdat hy ons liefhet, waarskei ons. Omdat hy ons liefhet, wil hy ons red. Omdat hy ons liefhet, gaan hy ons oordeel. Maar hierdie soort van liefde wat van God afkom, moet in ons teenwoordig wees. Want as jy bely dat jy die gees van God het en hy in jou is, moet die vrug daarvan liefde wees. Die teken
van dat ons sê ons het God in ons lewe, moet geopenbaar word deur liefde. Hoor wat sê 1 Johannes 4 vers 16. Ons leef uit die wete en is absoluut oortuig daarvan dat God ons lief het. Dit is 'n ultimate. God is liefde. God is die liefde self en almal wat uit die liefde leef, leef in hegte verhouding met God en God met hulle. So, omdat God liefde is, leef ons dan ook uit liefde uit, omdat ons in hom is. En dit is waarna toe ons moet streef, want God is liefde. So my hele story vandag aan jou, wanneer ons dink aan liefde, moet dit deursigtig wees, deurspek wees. Ons hele lewe moet getuig van liefde. Ons optrede, ons manier van leef, ons taal, ons handelinge, moet alles deurdrenk wees deur liefde. Beteken dit dat ons volmaak is en dat hierdie liefde ons volmaak gaan maak? Nee, want ons het nog steeds te doen met 'n sondige natuur wat teenwoordig is in ons lewens. En Paulus kom en dan skryf hy, dan sê hy, dit wat ek wil doen, dit doen ek nie. Maar dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En jy sien, ons is gedurig in daai stryd, en maar ons moet toelaat dat die Gees van God ons so deurdring, hy wat liefde is, want die Gees van God is ook liefde, want hy is ook God, is deel van die Godheid, moet daai die liefde in ons lewens uitstort, elke dag. En ons moet ons sondige natuur van tydelike liefde, van tydelike dinge neerlê, sodat sy liefde, sy grootheid, sy genade deur ons lewens spoel, sodat ons werklik waar een kan staan. Want jy sien, ons liefde is selfsugtig. Ons liefde gaan net oor onsself. Maar die grootste liefde wat ons het, is maar die eie ek, en wat ons self wil bevredig, moet neergelê word, sodat God se liefde deur ons kan vloei, deur daai vrug van liefde momentum kan vat in ons lewens en permanent kan wees en uitstaan in ons hele lewe. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag kan bid. Ons is mense, Here, wat feilbaar is. Mense wat dalk ander mense wil bedien met liefde, maar doen dit uit ons eie liefde uit en nie die van God nie. Help dat daardie vrug van liefde teenwoordig wees in ons lewens, sodat ons mense van liefde sal wees. En maar nie die liefde van die mens nie, die natuurlike liefde wat geproduseer word deur ons eie menswees nie, maar liefde geproduseer deur God, deur die Gees wat ons deurdronge maak, wat ons liefdevol maak, sodat wanneer ons na ander mense kyk en met hulle te doen het, dit met liefde vir God sal wees. En ons sê vir baie dankie in Jesus naam. Amen.